Môre môre. Dis Sondag 27 April en ek wil jou vandag vra: is jy besig om vrede te dra of net vrede te verlang? Ek lees vanoggend Matteus 5 vers 9. Salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. En ek dink aan Filippus. In Johannes 1 vers 45 lees ons: Filippus het vir Nathanael gekry en vir hom gesê: "Ons het hom gevind." Hy bring Nathanael nie na 'n debat nie, maar na Jesus toe. Het jy geweet vrede is nie net die afwesigheid van konflik nie, dis die teenwoordigheid van Jesus. 'n Vredemaker genees. Hy keer nie net 'n geveg af nie. As jy vrede bring, dra jy die naam van God, 'n kind van God. Dit laat my dink, wanneer jy langs die Weskus stap na 'n storm, kan jy sien hoe die see stadig kalmeer en hoe die lig weer deurbreek. Vrede is nie altyd onmiddellik nie, maar dit is onstuitbaar waar God werk. Kom ons bid saam. Here Jesus, leer my om nie net vrede te verlang nie, maar om vrede te leef. Maak my hart rustig in U. Maak my hande gereed om te genees. Ek wil 'n kind wees wat U naam dra, waar ek ook al gaan. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie, jy is geroep om vrede te bring, nie net om vrede te wens nie. En God noem jou my kind. En onthou, dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet.